Vader, ons wil vanmorgen voor jou die eer en die lof en die prijs geven. Dat ons vanmorgen kan zingen is die liefling van ons ziel. Want Heere, dit is niet net een lippetaal nie. Dit is iets wat uit ons hart uitkomt. Omdat ons die liefde ervaar het, Heere. Heere, die liefde deel van ons leven geword het. Daar die dag toe ons ja voor Jezus gesê het, en daar die liefde van die ervaring wat vloeit van die troonkamers van God in ons hart en in ons geest en Heere, en ons daar die liefde kon ervaren en besef hoe lief hy voor ons is, Heere, dat ons vrij geskeld is van enig iets wat scheiding tussen een en ons kon maken als gevolg van die bloed van die Seun, is die liefde van God in ons hart uitgegiet, Heere, en vanmorgen wil ons sê eer aan God in die hoogste. Vrede op aarde tussen God en mens, als gevolg van die bloed van Jezus Christus. Dank je, Heere, dat U hier gekomen het om je eigen huis te bouwen. En dat U intrek en die inwoning gemaakt het en dit waarvoor een bloedprijs betaald was. Zodat kinders van God vrij gemaakt kan worden. En die mensdom kind van God genoemd kan worden. Elke een wat daar die prijs aanvaar het, dat ons vanmorgen kan zeggen, Heere. Uit ons hele wese, ons is lief voor die Skepper van hemel en aarde, want Heere, U het nie net ons geskep nie, maar U het ons ook geherskep as kind en as seun van God, en daarvoor wil ons vanmorgen sê, Heere, al die lof en al die prijs, al die eer, al die dank en al die aanbidding vanuit ons hart vanmorgen, want U is dit waardig. Amen en amen. Prijs die Heere. Ek kan maar die sitplek neem. Halleluja. As ek vanmorgen aan my boodskap een naam zou moet koppel, dan zou dit wees die onveranderlijkheid van sy raad. Die onveranderlijkheid van sy raad. Je weet, als God iets gesê het, dan komt dit tot stand. En hoor vanmorgen wat ik zei, die enigste ding wat het in jouw leven uitstel, is omdat je God niet gelooft. Nie. Die enigste ding wat het uitstel in mij in jouw leven, is omdat ons God niet gelooft. Nie. Hij zei, hij wat tot God gaan, moet geloven dat hij is. En een beloner is van die wat hom soek. En allemaal wat tot God gaan zonder geloof, is een oortreding voor God. Zonder geloof is het onmoontlik om God te behaag. En daarom moet jij en ik luister als God met ons praat. God praat op baie en verschillende manieren met ons. Ons is so gewoond dat God praat van die preekstoel af. Maar weet je, die lekkerste en die belangrijkste is, wanneer je daar in jouw binnenkamer stil raakt voor God. En daar is geestcommunicatie. Niks kan het vervangen. Ik beloof je, niks kan het vervangen. Ons weet dat toe God beloftes aan zijn volk Israël gemaakt heeft, het hy beloof dat Israël in slavernij zal ingaan. Maar het ook beloof dat daar voor hulle uitkomst gaan wees. Hy het vir hulle een lang Kanaan beloof. Maar weet je dat, in die woestijn, God het hulle alreeds die begin van hulle uittocht gegee. Maar Israëlse ondergang in die woestijn was niet die woestijn nie. Israëlse ondergang in die woestijn was, omdat hulle nie God bij zijn woord gevat het nie. En duisende van die Israëlieten het omgekom, dat slechts twee wat aanhou glo het, dat daar leven my een uitkomst voor, is die enigste twee uit duisende wat het gemaakt het. Je weet, baie keer gaan een mens door die woestijn, zodat God die geleentheid krijgt om homself in jouw leven te kan bewijzen. Israël gaan uit Egypte uit en hulle stap die woestijn in. Hulle het baie kos,
maar hulle is so vastgevang aan offers, aan afgode, dat hulle hulle beeste nie wil slag nie. Hulle wil hulle skape nie slag nie. Maar God nog steeds werkzaam, dat hij vir hulle in die woestijn wijst hoe dat God uit niks, uit iets kan voorzien nie. Om vir hulle te bewys en een bewys te lever, dat wanneer jy die land Kanaan of die eindpunt van my belofte kry, dat jy in oorvloed sal lewe. Want jy het my almag in die woestijn ervaar, jy het gesien dat ek by magte is om jou aan die lewe te hou. Maar as jy in die beloofde land kom, dan is jy in die oorvloed. Weet jy, ons kyk baie keer die wonderwerk van die woestijn mis. Hy sê, hy wat baie opgetel het, wanneer het kom by die manna, het nie te veel gehad nie. Maar hy wat min opgetel het, het genoeg gehad. Weet jy, as hy dit opgetel het, en hy skep vir sy vrou en vir sy kinders uit, daar die ou wat gesoek het en het net een bykie gekry, dan vermenigvuldig God die manne in die bakkie. En sy kinders het van, maar ons kyk hier die grootheid van God mis in ons, in die woord van die Here. Die hoop van Israël op die land Kanaan was verswelg door ongeloof en omstandighede en situaties. En hulle het vastgekyk na dit wat voor oë is, en nie uitgesien na die volgende uitkomst wat God gaan lever nie. En dis hoekom allemaal moes omkom in die woestijn, want God moes een generatie van ongeloof uitroei, ten spuite van die feit dat hulle belofte gehad het. So elkeen moes uitgeroei gewees het, omdat hulle nie in God gegloed nie. So God sy hele plan en sy hele beloftes, wat hy gemaakt het, kan nooit verander word nie. Dit word net uitgestel. Hoor jy wat ek sê? God kan nooit sy beloftes verander nie, en hy sal ook nooit sy beloftes verander nie. Maar die volheid van sy belofte word uitgestel as gevolg van ongeloof. Omstandighede, toestande en situasies het die vermoë om jou aandag af te trek van die belofte van God af. En as jy verby dit kan kyk en na die belofte of die belofte van God die heeltyd wakker hou in jou lewe, dan is daar 'n uitkoms. Want God verander nooit sy woord nie. Hy verander nooit sy belofte nie. Paulus sê, toe hulle skipbreek gelei het en hulle daar op die skip is, hy sê, sy spesifieke woorde sê, alle hoop om gered te word is laat vaar. Alle hoop om gered te word is laat vaar. Met ander woorde, daar was vir hulle geen hoop om gered te word nie. Allemaal was meegevoer dat hulle in die see gaan omkom. Hy sê, maar, daar het 'n engel van God by my gestaan gisteraan. En ek glo God op sy woord. Die engel het gesê, daar sal uitkoms wees vir elke een wat in hierdie skip is. En elke een wat sal bly, op wat ek van hom vandag gaan sê, sal lewendig op die strand uitkom. Want ek het die woord van God, wat ek by die engel van die Here ontvang het, en ek sê vir julle, niemand sal aan sy lewe skade ly nie. Net die skip en sy vrag gaan omkom. Alle hoop het aanvaar, maar daar het 'n engel van die Here by my kom staan. Luister, ek wil vanmôre vir jou sê, dit maak nie saak vanmôre in watter toestand jy sit nie. Dit maak vanmôre nie saak wat die omstandighede is waarin jy sit nie. Dit maak nie saak vanmôre wat jou situasie is nie. Ek wil vanmôre vir jou 'n woord van die Here bring wat sê, die Here het gesê, daar's lewe en daar is lewe in oorvloed. Hy sê die dief het gekom om te steel en het gekom om te slag en hy het gekom om te verwoes, maar ek het gekom sodat julle lewe
en leven in oorvloed kan hê. En ek wil vanmôre vir jou daar die oorvloed woord gee. Ek wil vanmôre vir jou sê, die tyd waarin jy nou lewe, is dalk 'n woestyntyd vir die hele Suid-Afrika. Dis dalk 'n woestyntyd vir die hele Suid-Afrika, maar jy is in die perfekte tydsbestemming van God. Kom ons blaai na die boek van Ester toe, Ester hoofstuk 4. Ester hoofstuk 4, en ek gaan vir die dag vers 14 lees. Ons allemaal weet, wat is die toestand van hierdie Joodse volk? Hierdie Joodse volk sit in ballingskap, en die tweede in bevel van Ahasveros, die koning Mordechai, het bevel van die koning gekry, dat alle Jode kan doodgemaak word. En hier kom een dochterkie met die naam van Ester, en sy word toegevoeg tot die koninklike paleis, vir een specifieke rede. En jy is vanmôre in hierdie tyd in Suid-Afrika gebore in die land, of in die stad, of in die dorp, of in die koppies, vir een specifieke rede. Kom ons luister. Want as jy nou werklik swyg, sal daar van 'n ander kant af verligting en redding vir die Jode tot stand kom, maar jy en jou familie sal omkom, en wie weet of jy nie met die oog op 'n tyd soos hierdie tot die koninklike waardigheid geraak het nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, dit maak nie saak in watter omstandighede en toestand die land of die kerk of die geestelike situasie van die wêreld is nie, dit maak nie saak nie, maar jy is toegevoeg tot die koninkryk van God vir 'n spesifieke tyd in die almanak van God, omdat God van jou gebruik wil maak om 'n verlossing te bewerkstellig wat daar geen uitkoms mee voor is nie. Vir die Joodse volk geen kans om uit te kom nie. Geen kans om gered te word nie. Maar Ester weet dat as sy op haar reg gaan staan as koninklike vrou en die koning gaan nader, is daar vir haar 'n uitkoms. En sy is op die regte tyd gebore om uitkoms vir die Joodse volk te bewerkstellig. Ek wil vanmôre vir jou sê, jy is op die regte tyd, jy is op die regte plek. Dit was nie 'n glips, dit was nie 'n fout nie. God se beplanning was dat jy in 'n tyd soos hierdie tot die koninklike waardigheid van God moet kom, sodat God gebruik kan maak van jou om redding, verlossing en uitkomste kan bewerkstellig. Glo dit net. As kinders van die Here sit ons baie keer met die waarheid, en ons sit baie keer met die oplossing. Maar wanneer ons in die koninklike waardigheid of in die koninklike teenwoordigheid inbeweeg, soos hierdie Ester, wanneer ons baie keer in mense se teenwoordigheid inbeweeg wat hoër aansien het in die lewe as ons, dan wil ons siening en ons oplossing van God minderwaardig beskou. Maar God het jou geroep vir die oplossing. En dis waar u en ek baie keer in geloof moet staan en sê, dit is wat God beloof het, en dit is wat ek gaan doen. Dit is wat God gesê het, en dit is wat ek sal sê. In Titus lees ons hier die volgende woorde. In Titus hoofstuk 1, en dis wat ek wil hê, jy moet mooi luister vanmôre wat hy sê. In vers 2, in die hoop van die ewige lewe, wat God, wat nie kan lieg nie,
Hoor jy wat die skrif sê? Van ewigheid af beloof het. God wat nie kan lieg nie, van ewigheid af beloof het. En op die rechte tyd sy woord bekend gemaakt het door die prediking wat aan my toevertrou is, ooreenkomstig die gebod van God ons verlosser. Ek wil vanmorgen vir jou sê, dit is nie een mensse gebod nie, dit is een gebod van God wat beloof is op die rechte tyd aan die rechte persoon. En God wat nie kan lieg nie, het dat op die rechte tyd aan jou bekend gemaakt, dat jy geklik het waaroor dit gaan omtrent die evangelie van Jesus Christus. Hy sê op die rechte tyd sy woord bekend gemaakt het door die prediking wat aan my toevertrou is, ooreenkomstig die gebod van God ons verlosser, aan Titus my ware kind volgens gemeenskaplike geloof. Vers 5. Om hierdie rede het ek jou in Krete achtergelaat, sodat jy nog verder sal regmaak wat oorgebly het. Lees jy dit dan? Om hierdie rede sit jy in 2019 in koppies in 'n kerk om te hoor dat God jou gaan gebruik om reg te maak wat verkeerd geloop het. Om hierdie rede het ek jou nog nie die tydelike met die ewigheid weggevat nie. Ek het jou nie aan die woestijn laat omgekom het nie, omdat ek gesien het daar nog steeds een potentiaal in jou lewe. Jy moet net die rechte oomblik raak sien en die rechte oomblik en die rechte motivering kry. En ek sê vanmorgen vir jou, om hierdie rede is jy achtergelaat om recht te maak, wat Paulus nie kon recht kry nie. Jy is vir een spesifieke tyd vir God gebere. Ek sê vanmorgen, jy is vir een spesifieke tyd vir God gebere. Stop jou nonsens, luister na God. Ek sê, jy is vir een spesifieke tyd vir God gebere. Hoor wat God sê. Want jy sal die woord in vervulling sien gaan en die belofte wat gemaakt is in vervulling sien. Nie net in jou lewe nie, maar ook dit bewerkstellig sodat ander mense dit ook sal sien en ervaar. Situasies, omstandighede en toestande gaan altyd teen die woord van God. Altyd gaan dit teen die woord van God. Maar geloof in sy belofte is dit wat het aan die gang hou. En as jy en ek nie weet wat God sy belofte is nie, wat hou ons aan die gang? Prys die Here. Situasies, as jy jou oë van die belofte afhaal, kelder situasie jou beste. En situasies is juist daar om die almag van God te demonstreer. Ek wil vanmorgen vir jou sê, ek sê dit met my hele wese vanmorgen. As ons net kan besef wat in die hart van God vir die mens omgaan, sê ek dit met my hele wese vanmorgen. Situasies demp geloof, maar dit is juist God se almag om manna te laat reën. Dis jy is die geleentheid vir God om manna te laat reën. Dis jy is die geleentheid vir God om net daar die bietjie wat jy het te kan vat en dit te multiply, dit te vermeerder sodat dit in voorsienigheid kan gaan. Nie net vir jou as persoon wat het opgetel het nie, luister vanmorgen, vir almal wat in jou teenwoordigheid kom. Die volheid van God in die uitleef van sy belofte en die geloof in daai belofte sal voorsiening maak vir die tekort in 'n ander man se lewe. Halleluja. Kom ons kyk gou daar na Efesiërs toe. Weet jy, ek Efesiërs, ai Vader. Efesiërs hoofstuk 4. Ag, Efesiërs hoofstuk 3, het ek gesê 3?
vers 9, 8 en, vader, ek was so opgewonde oor hierdie ding. Hoofstuk 3, vers 18. Hy sê, en julle, hoofstuk 3 vers 18. Is ek reg? Is julle daar? Hoofstuk 3 vers 18. En julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp. Sien jy die woorde daar? Ten volle te begryp wat die breedte en lengte en diepte en hoogte is. Wat die breedte, lengte, diepte en hoogte is. En die liefde van Christus te ken, wat kennis oortref, zodat jy vervul kan word tot al die volheid van God. Ek wil vanmorgen vir jy sê, as ek na lengte, breedte en hoogte kyk, alles wat God in sy volheid besit, wat niks meer kan verander nie, wat niks meer by kan voeg nie, wat niks meer weg kan vat nie, is ek in daar die volheid van God ingeplaas. En as ek, hy sê die liefde wat die kennis oortref, en ek moet die kennis het van wat hier die volheid behels. Maar as ek die kennis van hier die volheid besit, dan moet ek besef dat die liefde oortref dit nog steeds. Halleluja. So as ek weet wat die evangelie van Jesus Christus en die liefde en die empathie en die meegevoel en die voorzienigheid van God verstaan, en wanneer ek dit tot die volle begrip van dit kom, dan moet ek besef dat die liefde wat God uitoefen teenoor my nog steeds die kennis oortref. Daar is nog meer met die liefde van God wat behels, as wat in die hart van die mens kan opkom. Die mens se verstand kan nie bedink wat God vir hom weggebaar het nie. Die grootheid van God wat hy vir die mens weggebaar het, wat besluit ek sal God by sy woord vat, en ek sal alles onder die voete van Jesus Christus stel, selfs sy grootste vijand. En hy moet as koning heers, totdat elke vijand onder sy voet gestel is. Maar weet jy, omstandighede in my leven raak Jesus' vijand. Situaties raak die vijand van die bloed van Jesus Christus. Want ek sien die situatie en ek sien die toestand raak, maar ek sien nie God raak nie. En daar die vijand moet onder sy voete gestel word. En die enigste manier hoe ek dit onder sy voete kan kry, is om te weet dat die belofte wat God my gegee het, kan nooit verander nie. En die situasie is daar vir my en vir jou, sodat God kan deur my lewe ingryp, om sy almag tentoon te stel. Kom ons dink net 'n bietjie aan die lewe van die Heer Jesus, of ons dink aan die lewe van die apostels. As hulle voor 'n situasie gekom het, en hulle die situasie voor God gestel het, waar sou die boek Handelinge vandaan gekom? As die situasies voor Jesus Christus gestel moet word, waar sou die kruis vandaan gekom? As sy teestanders harder gepraat het as sy roeping, hoe sou jy en ek kinders van God geword het? As die snedige aanmerkings van die skrifgeleerders hom ontspoor het, sou Golgotha nooit plaasgevind het nie. En dit is wat die heeltyd wat in die lewe plaasvind. Ons moet navorsing doen vanmôre. Ek wil sê ons moet navorsing doen. Ons moet uitsoek. Ons moet hier die woord van God deur blaai en deur karring en deur werk om te sien wat die beloftes van God is, sodat ek die kennis van God het aangaande daar die beloftes. En wanneer ek daar die beloftes het, vir God gee, vra om vir my openbaringskennis te gee aangaande die liefde van God omtrent daar die beloftes. Want as ek dit verstaan, is die beloftes tweede viool.
Dit speel tweede viool, als ik verstaan wat die liefde van God behels, om die mens in sy volheid in te trek, in sy Godheid in. Besef wat die volheid van Godse liefde in die kind van die Here is. En dan zal ik weten dat situatie zal nooit die kennis aangaande sy liefde oorskry nie. Prijs die Here. Ik wil vanmorgen voor jou zeggen, in die gunstige tijd van God, jij zit vanmorgen in die gunstige tijd van God, en in die gunstige tijd van God, als jij God bij zijn woord gaan vat, gaan situatie omkeer, verander, een nieuwe richting inslaan, en situaties gaan een demonstratie wees voor jou en God, waar God dier jou kan demonstreer, wat die oplossing voor Zuid-Afrika is, wat die oplossing voor die wereld is, wat die oplossing is voor die doodsheid in die kerk van die Heer Jezus. Jij zit in daar die tijdstip en in daar die positie om daar die oplossing te laten bewerkstelligen. Weet je dat God wat hij beloofd heeft, als dit gemengd wordt met geloof, kan niks in zijn pad staan nie. Die enigste manier, sê die skrif, hoekom Israël omgekom het, hulle die beloftes nie met geloof gemeng nie. Hulle het geweet wat die beloftes is. Hulle het elke belofte geken. Man, hulle was skrifgeleerdes in Godse belofte, maar hulle het God nie geglo nie. Dit was nie gemeng met geloof nie. En ek wil vanmorgen, dalk hierdie ding vir jou wakker maak. Hebreërs 7, kom ons gaan daar na Hebreërs 7 toe. Halleluja! Ach man, Tannie Katrien, sê bykie amen. Dasse. Jy weet dat die ou bedeling, jylle ken my story, daar was een ou tyd, en dan is daar een nieuwe tyd. In die ou bedeling, het een hoë priester offers gebring. Maar hier die hoëpriester is bij zijn dood elke skoot vervang met een ander hoëpriester. Right? En elke hoëpriester, daar is mos die Torah en dan die, wat is die ander ene? Die is ook die Torah op die eerste vijf boeken, die Talmud, is ook gebaseerd op die Torah, maar dit is bijvoegings van wat die priester sê. Right? So elke hoëpriester het die offers bediend soos wat God, maar elkeen van hulle het een nieuwe weekie ingesit. En elke skoot was daar een verandering, het daar een verandering plaasgevind. Maar, toe hier die nieuwe bedeling aangebreek het, kom ons lees gou dit, halleluja. 7 vers 12. Want met verandering van priesterskap, kom daar noodzakelijk ook verandering van wet. Halleluja! Met die verandering van priesterskap, kom daar een verandering van wet. Toe hier die hoëpriester die platform betree, toe verander die wet. En toe hier die hoëpriester intree, dat hy moet versoening doen, toe is daar sekere dinge wat geld, wat nie meer gegeld het nie. Alright, kom ons lees gou verder. Hy sê, met verandering van priesterskap, kom daar noodzakelijk ook verandering van die wet, vers 15 van diezelfde. En nog baie duideliker is dit, as daar een ander priester opstaan, na die ewe beeld van Melchisedek, een wat geword het, nie krachtens die wet van een vleeslike gebod nie, maar uit die kracht van een onvernietigbare lewe. Verandering uit een onvernietigbare lewe. Met ander woorde, hier die hoëpriester
kan nooit weer vervang word nie. Die wet wat hier die hoë priester, of die beloftes wat hier die hoë priester gemaakt het, kan nooit weer verander word nie. Dit bly altyd van kracht, zolang as wat daar die hoë priester lewe, en hy lewe tot in alle eeuwigheid, en niemand kan ooit enige iets by hom bijvoeg nie. So wat hy gesê het, is wat God wil hê moet plaasvind in sy hoë priesterskap, en hy besit een priesterskap wat nooit aan enige iemand anders te kan oorgaan nie, omdat hy vir altyd lewe en hy vir altyd vir ons intree. Die skrif sê dit mos, prys die Here, halleluja. Hy het een wet wat nie verander kan word nie, en hier die wet wat hy ingestel het, is een wet wat jy nie moet verdien soos in die Oud Testament nie, is een wet wat hy jou geskenk het uit genade wat hy bereik het. Alright, so dit is uit genade gegee. En wanneer dit uit genade is, kan geen vijand van God dit ooit weer verander nie. Dit is uit genade. En jy kan niks doen om daar die genade te verdien nie. Dit is uit genade gegee. En hier die priesterskap het dit vrylik uit genade gegee. Uit genade is julle gered deur die geloof, en dit nie het julle self nie. Dit is een gave van God, en nie uit die werke nie, sodat niemand van ons kan roem nie. So dit maak nie saak hoe goed jy voor God was nie, God het nog steeds nodig geacht, dat jy genade nodig gehad het, om die volheid van God in jou leven te bewerkstellig. Amen. Baie dankie. Niemand kan ooit weer die plek van hier die hoë priester inneem nie. Niemand kan hom nooit weer inneem nie. En dit wat hy gesê het, en dit wat hy bewerkstellig het, is die beloftes van God waarin u en ek ons hoop moet vestig, en ons geloof moet vestig. Ons het ons nou baie keer gepraat oor wat geloof en wat hoop is. Oké, allemaal skud hulle kop so, ek hoef nie te verduidelik nie, prys die Here. Nou kom ons kyk gou 'n bietjie blaai so twee hoofstukke terug, na wat sê Hebreërs 6? So hier die hoë priester het die wet kom verander, vanaf verdienste na genade toe. Right? Die hoëpriester, ek hoef niks te verdien nie, dit is verander van verdienste af na genade toe. Right, nou hoofstuk 6 sê, vers 17, daarom het God, nou wil ek jy moet baie mooi luister, daarom het God, omdat hy nog krachtiger aan die erfgename van die belofte, die onveranderlikheid van sy raad wou toon, dit met een eed gewaarborg. Ek hoop u begryp die Afrikaans daar, sodat ons deur twee onveranderlike dinge, waarin dit onmoontlik is dat God sou lieg, kragtige bemoediging kan hê, ons wat ontvlug het. Ons wat ontvlug het om vas te hou aan die hoop wat voorlê. Nou hier die onveranderlike is die Engelse woord, ek hoop nou ek skryf het reg, immutable. Kan ek vir jou een demonstrasie lever wat dit beteken? Druk gou die mute knopie daar. Luister nou as ek praat en hy druk die mute. Die onveranderlikheid, niemand kan ooit Godse beloftes mute nie. Niemand kan ooit weer Godse beloftes verander nie. Niemand kan ooit weer vir God beskuldig, omdat hy aan jou 'n belofte gemaak het nie. Niemand kan ooit weer dit tot nul stel nie. Dit bly altyd, nobody can immute it, niemand kan dit stil maak nie, as God gesê het, as God het beloof het, sal dit tot stand kom, en vir jou wat in 'n tyd van hierdie tyd lewe, het God met 'n eed gewaarborg, dat dit wat hy beloof het, sal tot stand kom in jou lewe. Dit hang van af of jy God gaan geloof nie. Niemand kan ooit die inspraak van God in jou lewe ooit weer stil maak nie. Dit maak nie saak
hoe goed en hoeveel voorschriften hulle het van een oud-testamentiese hoëpriesterskap nie. Dit kan nooit die belofte van God in jou leven tot niet verklaar nie. Nooit. Ek sê nooit. Ek sê nooit. Kan enige iets, enige godsdienst, enige belofte van die hoëpriester, wat altijd in die teenwoordigheid van God is, dit stil maak nie. Dit kan nooit weer stil gemaakt word nie. Wat God aan jou beloof het in een tyd soos hierdie, sal God tot uitvoering bring. Die enigste een wat het kan vertraag, is my geloof in God. Maar jy sal uitkom by dit wat God gesê het, al is dit jou nageslag. En God het sekere belofte gebring. Hy sê, as jy na die Ou Testament toe gaan, en jy kyk in die boek van die Psalm, dan sê daar 'n generasie, wat my sal vat, in die volheid van my woord, en daar die generasie, sal in die volheid van die Godheid, vir altyd lewe. Selfs die dood sal van hulle wyk. Hoor jy wat ek sê? Selfs die dood sal van hulle wyk. Jezus het ons een prijs betaal, dat door sy wonde daar voor ons genezing is. Maar jy mag nie vir siekes bid nie. Jy mag ook nie die dooies opwek nie. En die enigste rede hoekom ek dit nie mag doen is omdat ek dit nie glo nie. Ek voel so tempted om dit te doen, maar ek wil dit nie doen nie. Hy het die prijs nie net vir sonde betaal nie. Hy het die prijs nie net vir sonde. Niemand kan ooit weer die plek van ons hoëpriester inneem nie. Die Here sê vir my, moet dit nie sê nie. So, immutable. Die woord van God is immutable. Die beloftes wat hy gesê het is immutable. Dit is onveranderlik. Dit kan nooit weer verander word nie. Dit is onwankelbaar, sê die Afrikaanse woord. Dit is onwankelbaar. Ongeloof kan dit uitstel in jou leven, kan dit afstel, maar dit kan nooit verander nie, want jy en ek het deel geword van een onwankelbare koninkryk. Verstaan ons onwankelbaar? Met ander woorde, dit kan, niks kan dit ontspoor nie. Niks kan dit laat, die Engelse woord sê deviate, niks kan dit laat deviate, niks kan dit ontspoor nie, niks kan, dit staan vas, want dit staan op, vas op een belofte wat God gemaakt het, en een sweer wat hy bygeset het, voorwaar, ek sê vir jou, is diezelfde belofte wat hy aan Abraham gemaakt het, in jou sal alle geslachte van die aarde geseën wees, en ek sal jou een seën maak, zodat jy een seën vir ander kan wees. En diezelfde belofte het God in hierdie koninkryk ingeplaas, dat het onwankelbaar is. Niemand kan ooit Godse beloftes ontroon nie, behalwe ongeloof wat het uitstel. Maar sy doel sal het bereik. In Kanaan sal jy uitkom, want ek het beloof. Dit kan net nooit, dit is nooit onwankelbaar nie. Ongeloof stel het uit. En die lekker van hierdie ding is, jy hoef niks te doen om God in werking te kry nie, behalwe om te glo. Jy hoef niks te doen nie, Jesus het alles gedoen, en nadat hy alles gedoen het, maak hy aan jou een onwankelbare belofte, wat nie verander kan word nie, dat jy moet net glo dat dit wat hy jou beloof het, een werklikheid in jou leven sal word. Daar is geen bijvoegings nie. Jy hoef niks by te voeg nie. Jy hoef nie met God te deal aan te gaan, Heer, as ek dit doen, sal jy dit doen nie. Heere, as jy net hierdie ding doen, dan sal ek dit doen. Ons het mos in die ou tyd met God een deal gemaakt. Ons het mos sê, Heere, ek gaan vir 7 dae vas, en as ek vir 7 dae gevas het, dan moet jy vir my hierdie ding tot werking. God werk nie op een deal nie.
God werkt op een belofte. En Godse beloftes is ja en amen. Hij is niet een mens wat kan liegen. My geloof skop dit in werking. Niks anders te nie. En hij heeft onwankelbare beloftes gemaakt. Dat het niet veranderd kan worden. Dit wat Jezus gedoen het, dit wat Jezus gesê het, het jy niks nodig om iets bij te voegen. En weet je van hier die koek, dit kan nooit flop nie. Als jij niet iets gaan bijvoegen, en die koekie wat jij gaan bak nie, kan het niet flop nie, want Godse koeken flop nie. Als hij voor jou een sekere ding gesê het, en jy hou bij dit wat God gesê het, jy hou bij die recept, kan daar niks anders uitkom, als dit wat God gesê het gaan uitkom nie. En ek en jy moet net God vastgrijpen in dit. As ons verstaan, Annelie, wat God ons beloof het, en ons verstaan die liefde wat gepaard gegaan het met daar die belofte, omdat God geweet het, jy en ek gaan dit nooit maak nie. En daar is ander mense wat het nie gaan maak as hy nie by jou uitkom nie. Daar is ander mense wat het nie gaan maak as hy nie by jou uitkom nie. Luister vanmorgen. Jy is in een tijd soos hierdie waar God jou moet gebruik om bij sekere mense uit te komen wat nooit die evangelie in die ware sin sal hoor as hy nie by jou gaan uitkom nie. Jy is die een wat God sy woord gaan maak of breek. En daarom moet ons God glo dat hy my geroep het in een tijd soos hierdie waar godsdienst so afgewater is. Weet je, godsdienst is so afgewater. Daar is party mense wat sê, wat is die nut om kerk toe te gaan? Wat is die nut om God te dien? Daar is geen nut in nie. Ek wil vanmorgen sê, die nut van die demonstratie leef binnen jou leven. En mense sal nooit aan God glo, als jij niet doet wat God gesê het nie. Daar is mense wat nooit zal glo dat God de werkelijkheid is nie. Als dit wat God in jouw leven geplaatst het, als dit niet beginnen leven in jouw leven, zodat jij dit kan demonstreren, zodat mensen kan zien, God van die Bijbel is de werkelijkheid. En jij is die skakel. Jij is geroep van een tijd soos hierdie. Man, dit is die beste tijd voor God. Dit is die beste tijd voor God. Woestijn was die beste tijd om Godse aanmacht te demonstreren. En mensen word vastgevangen in die woestijn. Word vastgevangen in die almacht van God binnen die woestijn. Want het is die Godse geleentheid om jou te gebruiken. Dat is Godse geleentheid om zijn almacht te demonstreren. Die woestijn is Godse ideale plek. En ons zegt, weet je, als iemand mij belt en zegt, ik ga door die woestijntijd in mijn leven, dan en bid alsjeblieft vir my. Ek weet nie hoe gaan uitkom nie. Beteken raak, ek raak af ongeskik. Omdat mense nie kan besef, wanneer daar geen uitkomst is nie, is God die uitkomst. Wanneer dit lyk of alles ten gronde gaan, is daar een onwankelbare belofte wat hy gemaakt het. Soos een paal boe water staan. Alle wankelbare dinge is uit die weg uitgeruimd. Kom ons lees gou daar in Hebreërs 12. Ek wil nou sommer die ding so bietjie vooruit daar. Hebreërs 12 vers 26. Hy sê, en hy praat nie van die verlede, hy sê, toe het sy stem die aarde geskud, maar nou het hy beloof en gesê, nog eenmaal dat ek nie alleen die aarde, maar ook die hemel bewe. En hier die woord nog eenmaal wijst duidelijk op die verandering van wankelbare dingen als geskape dingen, zodat die onwankelbare kan blijven. Alright? Is een priester wat een onwankelbare koninkrijk ontvang het. En hier die koninkrijk is gebaseerd op beloftes wat God gemaakt het. En hier die belofte kan niet wankel nie. Dit is een onwankelbare koninkrijk. Dit is iets wat niet kan terugdeins vir enige omstandigheid. Dit is iets wat niet kan terugdeins. Dit is iets wat niet kan terugdeins vir enige omstandigheid nie. Dit is iets wat niet kan terugdeins vir enige situatie nie. Dit is iets wat niet kan terugdeins nie, ten spuite van wat in jou leven aangaan nie. Nou gaan jy vanmorgen vir my sê, Willem, maar ek
weet daar is dinge in my lewe wat nie so lekker is nie. Willem, daar is dinge wat, dit is half asof ek voel, dit is verkeerd. Wel, maak het reg. Maar ek wil vir jou sê, die dinge kan nie Godse belofte laat wankel in jou lewe nie. Dit sink nie so lekker in nie. Ek sê daar die ding in jou lewe kan nie die belofte wat God gemaakt het in sy woord onder een nieuwe priesterskap of hoë priesterskap die belofte laat wankel nie. Ek sê weer, ek sê dit altyd van hierdie preekstoel of ek sal dit altyd sê, ons is nie hooligans nie, ons is kinders van God. Maar as jy sukkel met die situasie in jou lewe, moet nie dink dat daar die situasie Godse belofte laat wankel nie. Want God is nie een aannemer van een situasie of een persoon nie. God is net die aannemer van geloof in sy naam. Ek sê weer, in hierdie kerk lewe ek nie soos een hooligan nie, en ek wil nie hê die mense in hierdie kerk moet soos hooligans lewe nie. Ons is verantwoordelike kinders van God. Wat verantwoording doen, teen hom wat altyd vra om rekenskap te gee van hom wat van my vra, en sê, ek is 'n kind van God, hy kan maar rekenskap vra, ek is 'n kind van God, ek lewe nie, ek poog om nie soos 'n hooligan te lewe nie, ek sit my hele wese daarin om nie dit te doen nie, maar die fout in my lewe, laat nie God se belofte wankel nie, dit is 'n onwankelbare, dit is 'n onuitwisbare, niemand kan dit teëstaan nie, selfs die fout in my lewe waarmee ek sukkel, kan nie maak dat God se belofte nie tot stand kan kom nie. Ek het dit al in hierdie plek genoem, een van die predikante is so opkomend, en God werk deur sy lewe, daar vind wonders en tekens plaas, en hy hoor van 'n man van die Here wat in een gestig sit as gevolg van alcohol wat hy gebruik het. En hy gaan om hierdie man tot bekering te bring. En die enigste rede hoekom ek dit vertel, dat God sy beloftes is geen aannemer van die persoon nie. Is onwankelbaar. En hierdie ou sit vastgevang in iets wat hom, hy sit vastgevang, hy kom nie los nie. En hierdie ou gaan, en hy dink hierdie ou het teruggeval in afgodediens, en hy het teruggeval in sy lewe, en hy dien nie meer God nie, en hierdie ou sê, broer, ek kom vir jou bid, hy sê, kom ons bid, broer. En hierdie ou, nou ons wat uit die Pinkster uitkom, hierdie ou beginne in tale met hierdie ou bid. En hierdie ou maak hom so 'n bietjie stil, hy sê, broer, bid as jy wil bid. En hy beginne bid, en hy slaan oor, en hierdie ou sê, broer, bid as jy wil bid. Hy sê, want dit lyk vir my, jy kom om my te bekeer, maar lyk my, ek moet jou bekeer. Hy sê, hierdie ou begin a bid, en hy begin in Afrikaans, en hy slaan oor in Engels, en hy klink naderhand of hy Kosa praat, en naderhand Zulu, en hy praat naderhand Grieks, en hy praat naderhand Italiaans, en op die oomblik, terwyl daai ou in gebed is, toe stap hierdie ou uit, want hy voel, hy het nodig om bekeer te word, nie hierdie ou nie. God is nie die aannemer van 'n persoon nie. Ek wil vanmorgen vir jou sê, dank God daai ou het, binnen daar het hy gestig uitgekom, want dit was wat hy net nodig gehad het, om net iemand, net om weer vir iemand te kan bid, om te besef dat God is my magte, om my uit hierdie ding uit te haal. En God is nie 'n aannemer van 'n persoon nie, jy is vanmôre hier, dit maak nie saak wat jou agtergrond is nie, dit maak nie saak wie jy is nie, dit maak nie saak wat jou omstandighede is nie, al wat saak maak is, gryp God vas in 'n onwankelbare belofte wat hy gemaak het, en God sal sy woord tot stand laat kom. Dit maak nie saak wie jy is nie, want dit gaan nie oor verdienste nie. Dit gaan oor 'n belofte. Dit gaan oor voorwaardes, dit gaan nie oor voorwaardes nie, dit gaan oor 'n eindresultaat waarvoor Christus die prys betaal het en een ek kan glo in dit wat hy sê. Amen, prys die Here. En ek wil vanmôre vir jou sê, jy sal vir my sê, maar my omstandighede is teen my. Ek kan nie vir God opstaan nie. My omstandighede is teen my. Ek wil vanmôre vir jou motiveer en vir jou sê, dis die ideale tyd vir jou. Dis jou ideale tyd om op te staan.
Want zodra jij opstaat, heeft God geleentheid om je omstandigheden te veranderen. Halleluja, dit is jouw tijd. Willem, ek is niet vermoord in die rechte positie. Ik wil je vermoorden vragen. Die beloftes van God, is het gebaseerd op omstandigheden? Is het gebaseerd op toestanden? Is het gebaseerd op situaties? Of is het gebaseerd op een God wat een woord gesprek het wat niet kan liggen? Nie? Halleluja! Dit is gebaseerd op die onveranderlijke raad van sy wil. En sy wil is dat jij en ik in sy volheid sal wees. Dit is gebaseerd op die onveranderlijke raad van sy wil, wat nooit stil gemaakt kan word nie. Dit kan nooit uit die pad uitgeskei word nie. Dit kan nooit verander word nie. Dit bly onveranderlijke. Dit bly een godsdienst wat gebaseerd is op sy wil, nie op verdienste nie. En sy wil was, dat ek kennis sal kry aangaande die liefde wat hy vir my het, zodat ek in sy liefde om by sy woord kan vat en sy woord te kan uitleef en uitdra en demonstreer. Filippense 4 vers 7. Almal sit seker en wacht, wanneer kom ek by Filippense? Efesiërs, Galatiërs, Efesiërs, Filippense, Kolossense. Filippense 4 vers 17. Luister mooi wat hij daar sê. Hij sê niet dat ik gawe soek nie, maar ik zoek die vrug wat oorvloedig wordt op jullie rekening. Alright? Ik zoek niet gawe nie, ik zoek die vrug wat oorvloedig wordt op jouw rekening. En die enigste reden hoekom Paulus hier die ouwens motiveren, sê, grijp God vast. Want hoe meer jij God vastgrijpt, hoe meer zal daar in jouw rekening, of hoe meer zal jij ervaren dat God is een waarmaker van zijn belofte. Hij het nooit verander nie, grijp hom vast in dit. En jij zal op je rekening dingen zien. Hij praat specifiek hier van geld. Maar hij zegt: jij zal zien hoe dat jouw rekening groter wordt. Jij zal zien hoe dat God al hoe meer zijn belofte en zijn woord gestand doen in jouw leven. Zoals wat mensen nodig het, dat God in jouw leven en door jouw leven gedemonstreerd wordt. Sê iemand toch niet amen, halleluja. God, wil ik weer zeggen, is niet een aanneming van persoon nie. God is een aannemer van geloof. En geloof sê nie hoe rijk is jy nie. Geloof sê nie wat jou situatie is nie. Geloof sê nie wat is jou toestand nie. Geloof is een vaste vertrouwen op dit wat jy hoop. En my hoop is dit wat God beloof het. Ek het geen aansien vir dit nodig nie. Al wat ek nodig is, is om de onwankelbare God by sy onwankelbare woord te vat, dat sy woord onwankelbaar en nooit stil gemaakt sal word in my leven nie. Slechts ongeloof maakt dit stil. Halleluja. Het Christus vrede kom bewerkstellig tussen jou en God? Hij zei die vrede van God. Hij zei die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, zal jullie harten en jullie zinnen bewaren. Nou wil ik jou vragen vanmorgen, als God jou aanvaard het, of God jou gekend het en aangeneem het, en Christus Jezus vrede tussen jou en God bewerkstellig het, als ik die liefde besef en die vrede besef, alle verstand te boven gaan. Sê, Here, U wil mij gebruiken. Ja, ik wil jou gebruiken. Dan, want hoekom? Ik heb vrede gemaakt met jouw situaties, met jouw toestanden, met jouw positie. Het ek vrede gemaakt om
jou te gebruiken om dit te veranderen. Perfecte vrede tussen mij en God, als gevolg van een hoge priester, wat altijd leven, wat zijn wet onveranderlijk is, wat nooit veranderd kan worden, en hier die stem van God wat praat en die beloftes wat hij gemaakt heeft, nooit stil kan maken. Dit is jouw tijd vanmorgen. Dit is jouw tijd om recht te maken, te aanvaar wat God beloofd heeft. God kan niet veranderen nie, en hij zal nooit veranderen, nie, want zijn raad is gebaseerd op zijn liefde. Zijn raad is gebaseerd op zijn liefde. En zijn liefde is teenoor jou. En zijn liefde is onveranderlijk. Jouw fouten en jouw beloftes neutraliseer niet Gods liefde. Nie. Dit is jouw tijd. Ik wil vanmorgen voor jou zeggen, schrijf specifiek hier zo. Staan op. Dit is jouw tijd. Gloe God dat jij is geroepen. In hierdie tyd om na Godse woord te luister. Amen. Ek wil vanmorgen terwijl jy so sit, ek wil oor die kamera bid vanmorgen. Ek wil vanmorgen elkeen wat na die kamera kyk, maak nie saak of jy morgen na hierdie uitsending luister, en of jy oor 10 jaar dan het luister nie. God gaan jou situasie verander, als gevolg van die feit dat je God gloeit dat hij een waarmaker is van zijn woord. Dat je gloeit dat God onveranderlijk is, hij een onveranderlijke woord bij hemzelf gesprek het, omdat daar geen meerdere was bij wie hij kon zweren dat dit wat hij zei die waarheid is niet. Verklaar ik vanmorgen in die naam van God dat jouw situatie veranderd zal worden. Al kijk je over 10 jaar naar je die situatie, dat verandert nou. Lichamelijke gebrek. Ik spreek jou aan in Jezus naam om te genees. Elke tekortkoming, ik spreek jou aan om te genees. Elke teenstand, ik spreek jou aan om verwijderd te worden uit die kind van Godse leven. En ik dank je daarvoor. Amen. Kom ons staan. Kom ons staan. Halleluja. Halleluja. Ik wil ook vanmorgen voor elkeen van die bidden. Ik ga niet vragen, ik ga daarvoor staan. Ik ga voor die bid, soos wat je voorbij stapt. Je kan geld in die kassie loop, of als je niet wil ingooien, dan stap je onmiddellijk daar naar die koffiekamer toe. Maar ik ga voor die bid, soos wat je voorbij komt, zo ga ik hand op jou leggen. En ik ga net voor jou verklaren één ding. Ik ga net één ding verklaren: dit is jouw tijd. Dat is al wat ik veel ga zeggen: dit is jouw tijd. En als ik mijn hand op jou leg, mijn hand jou raak, ervaar hoe dat God voor jou in jou geest sê, dit is jouw tijd, Annelie. Dit is jouw tijd om uit te staan en uit te stijgen naar wat God in gedachte voor jou gehad het en naar wat hij beloofd het in sy koninkrijk. Niet omdat hij aannemer van persoon is nie, maar omdat hij aannemer is van sy eie woord. Alright, kom ons, dankie Vader dat ons vanmorgen onder hierdie woord kon gesit het. En dankie dat jy geen aannemer van die persoon is nie, maar dat jy Christus ons hoëpriester aangeneem het en die die offer aanvaar en aangeneem, dat hij in zijn priesterskap zekere beloftes kon maken, wat niet veranderlijk is nie, dat ons zal komen tot die volheid van dit wat hij beloof het, die volheid van die Godheid in ons lichamelijke leven. Vader, en ons geef u daarvoor die eer, in Jezus naam. Amen en amen. Ek gaan die vraag, soos wat jy voorbij stap, gaan ek net my hand op jullie. En ek wil jou vraag vanmorgen, ervaar dit vanmorgen, dat God de verandering gaan brengen. Amen. Dit is jouw tijd vanmorgen, in Jezus' naam. Dit is jouw tijd. Grijp hem vast. Dit is jouw tijd. Halleluja. Michiel, dit is jouw tijd. Dit is jouw tijd. Grijp hem vast. Halleluja. Heksie, lieve heksie, dit is jouw tijd. En hij gaat dit veranderen. Halleluja. Gaan dit is jouw tijd. Omstandighede gaan veranderen. Amen. Prijs die Here. Tannie Katrien, luister vanmorgen, dit is jouw tijd. Dit is jouw tijd in Jezus' naam. Luister, dit is jouw tijd. Omarm, dit is jouw tijd in Jezus' naam. Tijd wat God jou gaan gebruiken. Amen. Anna, dit is jouw tijd. Alright, dit is jouw tijd. Halleluja, Dan. Dank je dan, dit is sy tijd, Here, dat hy instap in die tijd soos hierdie. Jongman, dit is jouw tijd.
Jy kan ook samen met die groepen gaan, en jy kan ook samen met hierdie mannen gaan, en jy kan ook deel van die mensen wees, en jy kan ook probeer die Heere wees, maar God sê, dis jou tijd om jy sy verandering te brengen. Alright, amen. Annelie, dis jou tijd, alright. Heere, dankie vir die verandering in haar leven, dis jou tijd om God vast te grijpen, zodat verandering en omstandigheden in jou leven sal plaatsvinden. Amen. Omat, ek sien jou man, dis jou tijd vir God vanmorgen. Jou tijd in jou lichaam om die verandering te ervaren. Ik roep genezing oor die lichaam. Ik roep kracht.